Spreuke 13. 'N wyse seun laat sy pa toe om hom reg te help. Een wat met alles spot, steur hom nie eens aan dreigemente nie. Wat 'n mens sê, kan goeie dinge vir jou bring. Hulle wat afvallig is, soek net na geweld. Iemand wat op sy woorde let, bewaar sy lewe. 'N eindelose gepraatery kan alles ruïneer. Leiers begeer baie dinge, maar hulle kry dit nie. Mense wat hard werk, kry alles wat hulle begeer. Regverdige mense haat leuns. Goddelose mense bring skade en skande oor hulle self. Geregtigheid bewaar die wat onberispelik lewe. Goddeloosheid vernietig die sondaar. Sommige mense gee voor hulle is ryk, maar hulle het eintlik niks nie. Ander maak of hulle arm is, maar intussen besit hulle baie. Die ryk man het geld om homself mee los te koop. Die arme man kan nooit afgedruig word nie. Die lewe van die regverdiges is vol vreugde. Die lewenslig van goddeloses word uitgedoof. Selfvoldaanheid lei altyd tot risies. Hulle wat na ander luister, het wysheid. Rykdom wat maklik kom, verdwyn net so maklik. Wie bietjie vir bietjie by mekaar maak, het naderhand baie. Verwagtings wat nie realiseer nie, lei tot mismoedigheid. 'N begeerte wat verval word, is soos 'n boom wat lewe gee. Hy wat hom nie steur aan raad nie, soek na moeilikheid. Hy wat hom aan die reël steur, sal die goeie vrugte daarvan pluk. Die raad wat wyse mense gee, is soos 'n fontein met water wat lewe gee. As jy dit volg, ontsnap jy die lokvalle van die dood. Mense het respek vir iemand wat goeie insig het. 'N onbetroubare mens loop 'n pad van vernietiging. 'N verstandige mens dink voor hy iets doen. Dwaase mense verkondig hulle dwaasheid aan die wêreld. 'N onbetroubare boodskapper kry moeilikheid. 'N gesant wat jy kan vertrou, bring voorspoed. Hy wat hom nie wil laat reghelp nie, beland in armoede en vernedering. Hy wat 'n teregwysing ter harte neem, ontvang eer. Begeertes wat verval word, bring vreugde. Dwaase mense het 'n afkeer daaraan om kwaad te vermy. Hy wat met wyse mense meng, verkry self ook wysheid. Meng jou met dwaase en jy word self soos hulle. Teespoed lê op die hakke van die sondaars. Die regverdiges word met voorspoed beloon. 'N goeie mens laat iets na vir kleinkinders. 'N sondaar se besittings beland by die regverdiges. Wanneer armes se groen bewerk is, gee dit genoeg kos vir hulle, maar deur onreg word die kos van hulle af weggevat. Hy wat sy seun nie dissipline leer nie, het hom nie regtig lief nie. As hy hom lief het, sal hy hom dissiplineer. Die regverdige mens het oorgenoeg om te eet. Goddelose mense bly altyd honger.